Goeiedag, ons gaan vandag kyk na die stingel en blaar diagram en waar hy gebruik word en wat sy nut is in statistiek. Ek gaan ook probeer om vir jou te wys hoe om dit in te vul, wat 'n bietjie anders sal lyk as wat jy dalk in die verlede gesien het. Sy doel is om getalle van klein na groot te herrangskik, gewoonlik wanneer hulle die mekaar is en daar baie getalle is. Hier het ons nou 'n klomp getalle wat ons wil herrangskik van klein na groot. Wat 'n mens maak, is jy sit eers jou stingel uit hierso, met die getalle wat nodig is. Ek sê altyd los 'n ekstra plekkie bo, as jy een gemis het, dan los 'n ekstra plekkie onder, en jy kan ons altyd verder onder toe aanwerk. Ek het hier nou 'n bietjie beplan. So die getalle lyk my hierso is dan 'n 15 hierso, daar's nie iets wat baie kleiner is nie. En dan het ek hierso, hier's 'n 49, dit lyk nie iets groter is nie, so dit lyk of alles daarom hierso gedek is. Die spesifieke getalle kom nou maar van 'n toets wat 'n klomp kinders geskryf het, wat uit 50 getel het. Dis nou nie belangrik nie, ons gaan net met hierdie getalle werk soos hulle hier staan, en ons wil hulle van klein na groot skryf. So wat ons gaan doen, ons gaan hierdie 15 vat, en dan gaan ek julle wys waar ons hom gaan skryf. In die stingel en blaar is hierdie die 10e, en hierdie die 1e. Jy skryf baie verskillende stingel en blaar diagramme, maar ons gaan eers net met hierdie een bly, om die basiese prinsipe net te oefen. Onthou nou, dat ons nie dadelik die 15 hier gaan skryf nie, dis wat ek julle gaan probeer leer. Ons skryf hom op, dat daar spasie is daar ander getalle is wat ons nog moet tussenin invul. So ons begin hier teenoor nie, maar dan moet ons dit later weer herrangskik. Soos jy kan sien, het ek die 5 hier geskryf, en nie dadelik hier teen die 1 nie. Dit laat net vir my spasie hier, vir alle getalle kleiner as 15, wat ek nog wil inlas. Dis wat ons gewoonlik verkeerd doen, ons bring hierdie 5, en ons sit hom hier naby, en ons vasgedruk. So, jy gaan jou klein nommertjies in hierdie area skryf, jou groter nommers in hierdie area skryf. Moenie te veel omgee om 'n 9 heel op die kant van die bladsy te gaan maak nie. Ons moet plek hier los vir nulle wat hier moet inkom, en ons sal dit nou so doen. Sodra jy getal klaar gebruik het, moet jy 'n streepie deur hom trek om te wys dat jy klaar is met hom. Dan vat ons die volgende getal, in hierdie geval 20, en as ons hom nou inskryf, 20 gaan ons reg teen die 0 hierso skryf. Dan trek ons 'n streepie deur hom. Dan vat ons die 36, ons skryf hom in hierso, lyk bietjie snaaks, maar dis waar hy moet kom. Trek ons die 36 dood, ons die 31, ons sit hom hierso, in geval hierso nog nulle voor hom moet kom, trek ons hom dood. Dan vat ons die 25, ons skryf hom in, trek ons hom dood. Vat ons die 17, skryf hom ver hierdie kant toe, trek ons hom dood. Vat ons die 49, sit ons hom heel op die kant hierso, trek ons hom dood. Vat ons die 53, sit ons hom hier enige plek, daar, maak ons hom dood. Vat ons die 22, sit ons hom hier iewers in, maak ons hom dood. Vat ons die 36, sit ons hom enige kant van sy maatjie, maak ons hom dood. 35, sit ons hom net voorin, maak ons hom ook dood. Dan vat ons die 19, sit ons hom hier in, maak ons hom dood. Gewoonlik in die begin, tel 'n mens eers hoeveel datastukke jy het, dat jy net weet aan die einde om te kontroleer. Ek het gou getel, so ons het 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, so daar's 'n kans dat ek nie een uitgelaat het nie. Wanneer 'n mens met 'n stingel en blaar diagram werk, is dit belangrik om oor die hele bladsy te werk, want baie keer as jy 'n groot klomp getalle, jy sal net nou sien ons volgende voorbeeld, en dan, mens weet nie hoeveel plek jy moet los nie, so jy maak 'n 9 heel op die regterkant van jou bladsy, en jy maak jou nulle teen die stam, en dan is mens mos maar kan mens maar tussen dit uitspasieer. Ek het nog nooit 'n kind gekry wat hiermee die mekaar raak nie, die onderwysers hou baie keer nie hiervan nie, maar hulle wil dit georganiseer hê. Daar's werklik nêrens in statistieke tyd om hierdie netjies te gaan oorskryf nie, want jy moet aangaan en die vrae beantwoord wat hieroor gaan. Hier is dan dieselfde getalle, net in 'n netjiese ding oorgeskryf. Ons gaan dit nooit so doen nie. Ek probeer net vir julle wys dat hier so 'n spasie wat ons dan gaan gebruik vir die nulle, so ons moet plek los vir die 3's en die 4's as ons die 5's hier gaan skryf, dat ons dit nie vasdruk aan hierdie kant nie. So daar so 'n plekkie, kan mens amper sê, vir elke getal soos hulle hier inkom, al die pad tot aan die einde. So ons begin, as ons 'n 0 kry, sit ons hom teen die stingel of die stam vas, en die 9 sit ons heel ander, en die anders spasieer ons egalig oor die hele bladsy uit. Hierdie lyk nou ingewikkeld, maar ons sal nou weer die finale produk wys. Goed, hierdie is dan ons finale produk. Word genoem 'n stingel en blaar diagram, partykeer 'n stam en blaar diagram, kom al van die stem en leaf van Engels af partykeer, maar dit is nie so moeilik, ek net is nie die woorde sukkel nie. Ons moet altyd by 'n stingel en blaar diagram
'n sleutel gee dat die ou wat die ding lees, dit word baie in statistiek gebruik, kan verstaan wat jy hier aangejaag het. So met ander woorde, hier het jy 1-5 geskryf en jy sê dit is 15. Dan verstaan die ou wat daar staan is 15. Want jy sal sien ons gaan met desimale en sulke goed ook werk, nou nie die video nie, maar dan moet jy 'n sleutel hier onder insit dat die mense verstaan wat jy doen. Hier is dan hoe dit meestal sal lyk as jy dit in memos of in handboeke sien, maar daar is nie tyd in graad 10, 11 en 12 om dit te gaan oorskryf so nie. So daarom wys ek dit maar net, en dit is hoe jou produk sal lyk waarmee jy gaan werk, en wat jy dan jou antwoorde vanaf kan uitwerk en die probleme wat hulle om sal stel. Ek sal nie die probleme hanteer, maar nie in hierdie video nie, maar dan sal dit net gaan om dit hier af te lees, en dit sal nogal maklik wees van daar af. Dit is net hoe om dit uit te skryf eers. Hier is dan 'n tipiese vraag, wat gevra kan word van graad 9 tot en met matriek, waar die stingel en blaar gebruik word, en wat mens nou so kortliks net gaan kyk hoe dit in mekaar steek. Eers het ons hier 'n situasie, 'n tipiese vraag wat in 'n vraestel kan wees, dan het ons 'n stingel en blaar voorbereiding, ons die finale produk van die stingel en blaar hierso. En dan het ons vrae wat ons dan daarna moet beantwoord hierso. Is dan geskryf, hier volg die toetspunte uit 50 vir 'n wiskundige toets. Ek het eers gaan tel hoeveel daar is, daar is altesaam 35 punte hierso. Nou moet ons dit teken, 'n stingel en blaar voorstelling hiervan. Ek gaan nou stelselmatig hierdie getalle, wat ons hierso sien, in die stingel en blaar inskryf. Ek skryf eers die 36 in, wat ek dan hierso sal skryf, en dan trek ek die 36 dood. Dan skryf ek die 32 hierso, dan trek ek die 32 dood, vat ek die 42, skryf ek hom hierso, ek kom dood, vat ek die 21, sit ek hierso, haal ek hom uit, vat ek die 40, sit ek hom teen die kant, haal ek hom uit, en dan vat die 28, skryf ek hom hier, haal ek hom uit, vat ek die 26, skryf ek hom hier, haal ek hom uit, vat ek die 7, skryf ek hom hier, haal ek hom uit, en so hou ek dan aan, tot ek klaar is met al die 35 getalle. Wat dan so sal lyk as ons klaar is. Nou kan mens redelik vinnig sien, dat die kleinste getalletjie hier gaan 7 wees. Versigtig net, dit vat in die begin, veral in graad 8 en 9, vat dit tyd vir hom eers te leer, ek dink dit is 5, maar dan moet jy net vir sê, onthou, dit is 15, en hierdie is 17, en hierdie is 18, dit vat 'n klein bietjie tyd om dit gewoon te raak, as mens dit eers het, word hierdie 'n deel van jou ondering. Mens kan nou sien wat so gesê het, wat die kleinste getalletjie is, hier is die grootste getal sal dan 47 wees, so ons kan allerhande goeders nou uitwerk hierso, ons kan ook sien dat hierdie getal, lyk my kom die meeste kere voor, dit sal dan 38 wees, is dan die modale klas wat ons net moet uitwerk. So mens kan allerhande goeders nou hiermee doen, maar ons kan hulle ook tel, hierdie is die eerste getal, tweede, derde, vierde, vyfde, sesde, sewende, agste, negende, 10de, 11de, 12de, 13de, 14de. Goed, hier is die stingel en blaar dan oorgeteken. Ek het gesê hoeveel mense daar altesaam hier is, hoeveel punte daar is. Die sleutel is hier ingeskryf, dat die 1-5 beteken 15. En nou kan mens die vraag begin beantwoord van die stingel en blaar af. Hulle sê bepaal die aantal leerders wat minder as 20 gekry het. So ons gaan na 20 toe. Ek sien daar is nie 20 nie. So is net almal voor 20. So dis dan daai en daai. Dit sal hierso dan met ander woorde 4 wees. So ons dan hier sal inskryf. Volgende vraag is die aantal leerders wat meer as 40 uit 50 gekry het. Dus as jy oplet, daar is 40, maar dit is ook meer as 40. So begin hier tel, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 van hulle. En dan skryf ons dit net langs die kant in, dis dan 8. Die laaste vraag is dan die modale interval. Versigtig maar weer met die vraag hierso. Die modale punt sou 38 gewees het. Maar die modale interval is van 30 tot 39. Hierdie interval het die meeste punte binne in hom. Hierdie ou het 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ouens in hom van 20 tot 29, maar hierdie ou het 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ouens binne in hom. Ek sien net vinnig weer, daar is 'n verskil tussen die modale interval en die modale punt. Die modale punt in hierdie geval sal 38 wees, maar die vraag hier sê die modale interval, soos die interval van daar tot daar, ek het maar die getalle weer vir ons hier ingeskryf, daar is 12 hierso en 10 ouens hierso, dit beteken dat hierdie ene die grootste interval. Ek sê net weer, die hoofdoel van hierdie video was nie om vrae te beantwoord uit 'n stingel en blaar uit nie,
maar net om te sien hoe ons moet uitspasieer, dat ons vinnig groot volumes getalle kan orden van klein na groot. Sterkte met die statistiek.